Moet nie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Dis oordenking tyd en is lekker dat jy weer ingeskakel het. Ons is besig met Jesus se woorde en vandag se is so 'n bietjie anders en dit het my weer laat dink oor my lewe en hoe ek hom leef. Johannes 10 vers 18. Niemand ontneem my van my lewe nie, maar ek offer dit op my eie op. Jesus het sy lewe vir ons opgeoffer uit sy eie uit. Hy is nie gedwing nie, God het hom gestuur, maar niemand op aarde het hom gedwing en gesê, maar jy moet dit doen. Hy het dit uit sy eie uit gedoen en ek en jy raai keuse. Elkeen van ons het raai keuse om te sê, maar gaan ek my lewe vir God opoffer of nie? En die gevaar is, ons offer ons lewens op, maar nie vir Jesus nie. Soveel keer offer jy en ek en ander mense hulle lewe op vir iemand vir wie hulle werk. Ja, maar ek moet dit doen, jy weet, dis vir 'n salaris. Of, hoor jy, ek offer dit op vir hierdie sport, of vir hierdie ding wat ek najaag, en jy verloor als, en jy, jou hele lewe is hierin gegooi, maar dis vir mense en vir dinge. En baie keer doen ouers dit vir hulle kinders. Hulle offer hulle lewe op en hulle doen als, want joh, ek moet my kind groot maak. En Jesus sê, hoor jy, ek het dit gedoen uit my eie uit en jy daai keuse, ek het daai keuse. Lewe jy en offer jy jou lewe op vir Jesus. Want dan sal jy ook vir al die ander dinge wat vir jou nou so belangrik is, sal jy regtig kan leef. Jesus sê, maak die regte keuse. Maak het vandag. En miskien het jy dit al baie keer gedoen. Miskien het jy dit nog nooit gedoen nie. Miskien skakel jy vandag vir die eerste keer in en hierdie klink net vreemd om jou lewe op te offer. Wat Jesus sê, lê jou lewe neer. Laat ek in beheer word van jou lewe en jy gaan sien hoe jy beter raak in die lewe en ook met lewe. Want jy lewe het vir my en jy lê jou lewe vir my neer. So vandag, as jy het weer wil doen, lê vandag jou lewe neer en ons gaan nou saam bid en jy kan net sê, Here, ek wil nie mense met my dwing nie, ek wil dit nie doen omdat dit die regte ding is om te doen en omdat almal kerk toe gaan nie. Ek wil werklik my lewe neer lê vir u, omdat ek u lief het. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir die geleentheid dat ons lewens weer kan kom neer lê en dit klink so kerklik en dit klink so teologies en partykeer is dit moeilik om te verwoord en te verstaan en eintlik wat ons kom doen is, ons kom sê, Here, ek wil jy moet beheer neem van my hele lewe. Nie net my Sondag, wanneer ek kerk toe gaan, of in die oggend of in die aand, wanneer ek na hierdie oordenking luister, nie, my hele lewe, by die werk, tussen my vriende, my fisiese lewe, hoe ek dink oor dinge, dit wat ek lees, hoe ek met my finansies werk. Ons wil alles vir u kom gee, en sê, Here, neem u beheer. Wys u my die pad wat ek moet loop, en dankie dat ons hierdie keuse kan hê. Dankie dat u ons nie dwing nie, want dis 'n liefdevolle Vader, wat sê, ek wil in 'n verhouding staan, ek gaan jou nie dwing nie. Jy het die keuse, maar mag ons elke dag hierdie besluit maak om u te volg en ons lewens vir u neer te lê. Dankie vir lewens wat nou weer neergelê word, Here, en dankie vir opgewondenheid vir mans en vrouens wat nou weer hierdie besluit maak. En ek gee u al die eer daarvoor en ek prys u vir hierdie jeugdige dag in Jesus naam. Amen. Dankie vir jou besluit en maak dit elke dag en lê jou lewe neer vir Jesus. Hy het dit vir ons gedoen en hy dwing ons nie eers nie, maar dis die wonderlikste ding om te kan doen. Sterkte, geniet die dag, ons kuier môre, totsiens.